Daar is 'n veelheid van titels of benamings wat in die Nuwe Testament vir Jesus gebruik word, maar ons meen, vriende, dat die twee titels Messias en Heer en die benamings ware God en ware mens, die essensie van wat die kerk glo Jesus is, die beste saamvat. Met ander woorde, dat Jesus die Messias is, dat hy ons redder is en dat hy sy messiaanse werk hier op aarde kom doen het. Dat hy ook in ons lewe vir ons 'n redder en 'n Messias is. En dit is deel van ons identiteit, vriende, wat ons nie van weg kan kom of weg wil kom nie, dat Jesus ons Messias is. Maar deur die eeue, soos ook weer in ons tyd, was dit juis 'n groot probleem in die kerk, die probleem van 'n Messias en Here. Want baie mense wil Jesus graag as hulle Messias en hulle verlosser hê. Maar vriende, hulle sukkel om hom as Heer van hulle lewe te aanvaar en te gehoorsaam. En ons dink dat ons daarmee kan wegkom soms. Heelwat kerkleiers en teoloë sal verklaar dat hierdie dalk ook tans die grootste probleem van die kerk is, veral van die kerk in die eerste wêreld. Dat ons Jesus as ons Messias wil hê, as ons verlosser, die een wat vir ons sal pleisters opplak en die een wat vir ons sal versorg en dra as dit sleg gaan in ons lewe, wat hy wel doen. Maar ons wil hom nie ook as Here van ons lewe noodwendig hê nie. Want as Here van ons lewe beteken dat hy die koning is en dat hy daar is en dat ons sy gebooie moet gehoorsaam as ons hom liefhet. En daarom is die belydenis van die kerk altyd: Jesus is hier, hy is die Messias, hy het gekom, maar Jesus is ook Here, dat hy is ook koning vir my lewe. Maar vriende, dan sukkel die kerk ook met die feit van en Christene, maar was hy waarlik God en was hy waarlik mens gewees? Vriende, en ons is op hierdie stadium waar ons mekaar sê dat dis een van die groot goed waarin ons vashou, dat Jesus regtig God was, maar dat hy ook mens was, dat hy die seun van God was en dat hy vir homself verwys as die seun van die mens, as hy oor homself praat, maar dat ons kan vir mekaar sê dat hy het hier na hierdie aarde toe gekom as God en hy het hier weggegaan as God en mens in ons liggaam, in 'n liggaam, en daarom weet hy hoe ons as mens op hierdie aarde voel, soos ek al gesê het. En daarom wil ons vanoggend kom sê, die diepste vorm van ons identiteit is dat Jesus Messias is, dat hy Here is, maar dat hy ook waarlik mens en waarlik God was. Mag die Here gee dat hierdie vier goed in jou lewe elke dag jou identiteit en jou geloof in Christus sal rig.